In Psalm 51 vers 7 sê Dawid dat hy al met sonde belaai was toe sy ma met hom swanger geword het. Vanuit onsself is ons dus sondig en doen ons net wat verkeerd is. Daarom het ons verlossing in Christus baie nodig. En sê 2 Korintiërs 5 vers 17 dat as ons aan Christus behoort, hy ons 'n nuwe mens maak, die ou is verby. Elkeen van ons wat Jesus Christus as ons Here en Verlosser aanneem, moet dus die drange van ons hart, die sondige dinge waarmee ons gebore word, aflê en nuut saam met die Here begin. Die Bybel sê nie dat as ons so gebore is, ons in sonde kan bly leef nie. In Romeine 1 vers 24 tot 32 hoor ons dat die Here hulle wat hul rug op hom draai, oorgee om uit hul sondige natuur te leef. En dan word daar duidelike voorbeelde gegee van wat mense alles doen as hulle leef uit die drange van hulle hart, byvoorbeeld selfde geslagverhoudings en ook baie ander sondes. As ek nie 'n nuwe begin met die Here wil maak nie, laat die Here toe dat ek aangaan om te leef vanuit dit wat in my hart opkom. Ek word dan nie deur die Heilige Gees gelei nie, maar deur dit wat uit my hart kom, wat vir my goed en reg is, en ek dra uiteindelik die gevolge daarvoor. God kan my tog nie seën as ek kies om my eie pad te loop, en nie die Heilige Gees wil toelaat om my lewe nuut te maak nie. Lukas 22 vers 41 tot 42 sê nie my wil nie, maar God se wil moet geskied. Selfs al moet ek soos Jesus in Getsemane bloed sweet om hierdie pad saam met God te loop. Het jy al die Heilige Gees toegelaat om jou hele lewe nuut te maak, sodat jy nie meer uit die drange van jou hart leef nie, maar onder leiding van die Heilige Gees leef?